Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dankie dat jy inskakel. Ons werk deur die woord koffie, in Engels ongelukkig coffee. Die eerste F staan vir forgive. So as jy een kant kom en jy sit stil, ons het hieroor gepraat by die altaar ook, dan moet jy die as van die vorige dag se vuur gaan uitgooi. Daar's 'n groot beginsel van forgiveness, van cleaning. Gister se skrif het ons gesien, hy sê maak skoon en vergewe en kom weg. Jakobus 4 vers 8. Vanoggend se skrif, Markus 11:25 sê, maar wanneer jy besig is om te bid, dis wat ons nou doen, vergewe eers enige een teen wie julle 'n grief koester. Dan sal julle hemelse Vader ook julle oortredings vergewe. Jy sien, wanneer ek en jy bid, stilte tyd hou in die oggend, moet ons seker maak ons harte is skoon. Jy kan net die stem van die Here hoor as jy nog Ster-Kinekor movie hier in jou kop speel van wat gister gebeur het en hy dit gesê en jy dit gesê en daai ou dit en daai e-pos en daai teksboodskap en daai ou dit en jy's nog kwaad vir die een. Jy kan nie by die Here uitkom as al hierdie goed in jou kop aan die gang is nie. Jy moet skoon maak. Jy moet die as uitvat. Weggooi buite die kamp, die tent, die altaarplek. Jy moet dit weggooi. So mens, forgive. Kom ek help jou eerste. Vergewe jouself, want deel van gister se gemors is jouself. Och, en ek kan jou vertel van bad moments, bad dae, bad oomblikke, bad phone calls, bad alles, bad interaction. Ek het dit in my lewe en ek moet dit skoonmaak elke oggend. Here, vergewe. Ek werk aan, ek wil beter word, maar gelukkig red U my uit genade uit. Gelukkig is daar vergifnis. Gelukkig het Jesus die volmaakte pad gestap vir my swakheid en failures. En daarom praat ek dit nie goed nie. Daar's nie een oomblik dat ek sê ag, almal doen dit so. Ag, jy het sonde. Ag, gaan maar net aan nie en ag, die Here vergewe net. Nee. Ek werk daarmee. Ek vergewe myself. Ek sien dit raak en ek wil beter word. Maar ek vergewe ook ander mense. Jy kan nie met grudges en wrokke leef nie. En die beginsel, en dis Bybels, nê? God kan jou nie vergewe as jy nie ander vergewe nie. As jy die goed dra, ja, dan sê God, jy kap my hande af. Ek wil jou 'n vry lewe gee, maar jy wil nie vryheid hê nie. So mens, besluit. Ek vergewe dinge wat gister gebeur het. Ek dra nie wrokke en grudges nie. Ek maak skoon. Ek vergewe dadelik en spreek vry sodat ek vandag vry kan wees, sodat ek vandag met energie kan lewe, sodat ek vandag God se wil vir my lewe kan bereik. Forgive yourself, forgive others. Kom ons bid nou daarvoor. Hemelse Vader, ons wil begin en sê dankie dat Jesus aan die kruis gesterf het sodat alle sonde, foute, tekortkominge, alle seer, pyn, tenakoming, alles wat op ons 'n las kan lê, kan ons op die kruis plaas. Alles, Here. Alles wat ek verkeerd gedoen het, dankie dat U my vergewe. Alles wat ek verkeerd gedink het, al my verkeerde emosies, gedagtes, al my verkeerde motiewe, alles, Here, kan ek net vir U gee. Al hierdie verkeerde dade, Here, kan ek vir U gee. En ook dit wat ander mense aan my gedoen het. Baie keer is hierdie groot dinge, dis seer dinge, dis dinge wat ewige letsels lê, maar ek kan dit vir U gee. Dankie vir die kruis, Here. Ek kan vryspreek elke oggend en elke dag vry leef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.